Goeiedag en baie welkom hier by ons oggendoordenking saam. Ons het hierdie hele week gepraat oor ons leef net voor God, the audience of one. Ons het gepraat oor ons vrygewigheid en ons beloning wat ons by hom gaan kry. En ek wil hierdie week afsluit met die gedachte van, weet julle, kom praat ons oor net voor hom leef en vrygewigheid, want ons dien 'n vrygewige God. En ek kan soveel skrifte vir jou wys. Selfs Jesus, wat die skrif sê, hy het arm geword dat ons kan ryk word. Maar selfs ons Vader is vrygewig. En seker die vrygewigste skrifie is die bekende skrif, Johannes 3 vers 16. Kom ek lees ons sommer maar net weer vir jouself, saam. Want so lief het God die wêreld gehad, dat hy sy enige gebore seun gegee het, sodat elkeen wat in hom glo nie verlore mag gaan nie, maar die ewige lewe kan hê. Hoe vrygewig was God nie? Hy het sy enigste seun vir ons gestuur. Amper hoef ou nie meer te sê nie, jou eie gedagtes. Ek is nie bereid om my kind vir enige iets of iemand op te offer nie. Ek is nie bereid om my kinders te laat swaar kry, sodat ander mense beter kry nie. Ek weet nie van jou nie, maar ek is nie bereid nie. Ek het nie daai vrygewigheid nie. So kom ons wees eerlik. Ons dien 'n vrygewige God en ons kan net voor hom ons vrygewigheid wys en eintlik kom ons agter ons vrygewigheid sal nooit opweeg teen sy vrygewigheid nie. So eintlik al wat ons kan bid is, Here, maak ons meer soos U. U laat die son skyn, U laat die reën val oor die regverdige en die onregverdige. Terwyl ons nog sondaars was, het U al U seun vir ons gestuur. Dankie vir U vrygewigheid, U liefde, U genade in ons lewens. Kom ons sê saam in gebed vir die Here dankie. Hemelse Vader, baie dankie vir U vrygewigheid. En ja, ons sal nooit daarby uitkom nie. Ons sal nooit met U kan vergelyk nie. En daarom wil ons net voor U ons eie vrygewigheid uitleef. Ons kan net bid, maak ons meer soos U. Dankie daarvoor, Here, in Jesus naam. Amen. Goed gaan, sien jou weer.